Bijbel voor mij opmaak. In die boek van de Richters. Ons gaan saam lees die 11e hoofstuk, vers 1 tot 11. Richters 11, vers 1 tot 11. Is jullie allemaal daar? Kijk gou vir my. Dan sê jy hardop maar. En dis nou nie maar wat ek nie is nie. Dis die ander maar. Hoor wat skryf die woord van die Here. En Jefta die Gileadiet was een dapper held. Maar hij was die seun van Oer. En Gilead was die vader van Jefta. En toe die vrou van Gilead vir hom seuns baar en die seuns van die vrou groot word, het hulle Jefta weggejaag en vir hom gesê, jy mag in ons familie nie erwe nie, want jy is die seun van 'n ander vrou. Daarop vlug Jefta van sy broers af weg, en hy gaan woon in die landtop, en ligsinnige manne het by Jefta aangesluit en saam met hom uitgetrek. En een tyd daarna het die kinders van Ammon oorlog gevoer teen Israel. En toe die kinders van Ammon oorlog voer teen Israel, het die oudstes van Gilead Jefta gaan haal uit die landtop. En hulle het vir Jefta gesê, kom en wees ons aanvoerder, dat ons kan veg teen die kinders van Ammon. Maar Jefta antwoord die oudstes van Gilead, het julle my nie gehaat en my uit my vaders huis weggejaag nie? Waarom kom julle dan nou na my, nou dat julle in die benauwdheid sit? Toe sê die oudstes van Gilead vir Jefta, daarom kom ons nou na jou terug, dat jy met ons kan saamtrek en teen die kinders van Ammon veg, en dat jy ons hoof kan wees oor al die inwoners van Gilead. Daarop antwoord Jefta die oudstes van Gilead, as julle my laat terugkom, om teen die kinders van Ammon te veg, en die Here hulle aan my oorgee, dan moet ek julle hoof word. Toe sê die oudstes van Gilead vir Jefta, die Here sal hoorder wees tussen ons. Waarlik soos jy gesê het, so sal ons doen. So het Jefta dan met die oudstes van Gilead saamgegaan, en die volk het hom as hoof en aanvoerder oor hulle aangestel, en Jefta het al sy woorde voor die aangezicht van die Here in Mispa gespreek. Kom ons bid saam, Vader, ek wil vra, dat U ons vanmôre, Here, sal bewus maak van die feit dat ons so makkelijk in teenstrijdige argumente, Here, betrokke raak met U, terwyl U Hemelse Vader ons voorbeskik het vir groot dinge. Sal U vanmôre, Here, spreek in elke hart hier teenwoordig en hulle wat hierna, Here, na die boodskap sal luister. Sal U net die genade, Here, oor ons uitstort. En deur hierdie woord, Here, ook vir ons vanmôre, Here, mobiliseer om in alle gevalle te probeer om aan U gehoorsaam te wees. Seën ons saam is my gebed in Jesus se ewige naam. Berg my onder die bloed en salf my met die Heilige Gees, want daar sonder kan ek niks spreek nie. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag die tema van hierdie boodskap noem: die maars
wat Godse toekomst voor jou beperkt. Die maars in jou leven, wat Godse toekomst voor jou leven beperkt. Allemaal van ons zit met maars. En hoe makkelijker, of als ze de eerste keer doen, hoe makkelijker is het die tweede keer, en hoe makkelijker is het die derde keer. Maar ons zit moet hier die woord vanmorgen wat ik tot jou hart wil bedienen om jou te mobiliseren, om te verstaan. Wat hij één enkele woord in jouw leven kan veroorzaken. In Psalm 139, vers 17, roept die psalmdichter die volgende woorden uit. Hoe kostbaar is dan voor mij uw gedachtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som niet? Hoe kostbaar is dan voor mij, zei David, Heere, uw gedachtes? Hoe geweldig, hoe groot is hulle en die volle som daarvan oor my leven nie. David maak hier die stelling in die lig van vers 13 tot 16. Want die vers dat ek vir jou gelees het is vers 17 wat de opvolg is van dit wat gesprek is door David in vers 16 en 17 waarin hy tot die slotsom in sy leven gekom het dat God om nie net geskaap het om sommer net te bestaan nie. Een van ons problemen in die wereld, en ik praat van die menselijke problemen, is die feit dat duisende mensen bestaan net. Kom aan. Hulle suig 'n bietjie suurstof in en blaas 'n bietjie koolsuurgas uit en so gaan hulle aan dag vir dag. Hulle hele leven bestaan net. Hulle bestaan het om op te staan, te oorleef hier die dag, te gaan slaap. Maar hulle is nergens op pad heen met hulle leven nie. En as ek sê nergens op pad nie, dan is daar baie mense wat goeie beroepe het en goeie werke het. Wat elke dag opstaan en hulle werk gaan doen, maar in die aand as hulle by die huis kom, dan gaan slaap hulle maar om morgen weer dieselfde ding te doen. Ek wil hê jy moet verstaan, ons is onderworpen aan die feit dat ons hart moet werken. Ons kan nie anders nie, want dit is een deel van die sondeval. Maar David komt tot die slotsom in sy leven en hy sê in vers 13 en 16, of vers 13 tot 16 beskryf hy hier die wese van die mens en na aanleiding van dit, maak hy vers 17 bekend. Hoor wat sê die woord van die Here. David kom op hierdie tijdstip, waar hy homself hier bevind en hy word bewus, hy kyk na homself, hy kyk na sy eie swakheid, hy kyk na sy eie menswees, hy kyk van waar af hy gekom het en waar hij nou is en waar hij op pad is. En hij raakt bewust dat God een groter plan heeft voor ons leven als net die alledaagse oorleven. Kom aan jullie. Is jullie bij mij? Is jullie hier volgen? Oké, prijs die Heere baie. Dankie, pastoor Anton. Ik kan zien, hij is een pastoor, want ik meen, hij praat hard, die andere is kalm. So jy kan sien vanmorgen kind van die Heere, David besef iets in sy leven. David raak bewus van die feit dat God hom gemaak het met die einddoel in sig. Ek wil vanmorgen vir jou sê, God het jou gemaak met die einddoel in sig. Ach nee, pastoor, dit is onmoontlik, want kijk maar net hoe lyk ek, en kijk wie is ek, en daar is nie een manier nie. Ek sukkel om te praat, ek sukkel om met mense te communiceren. Heer, wat kan ek nou vir die Heere doen? God het een plan met jou leven. Amen. En David kom tot hier die absolute oortuiging,
Want hij kijkt waar hij was toen hij skape opgepas het. En daar waar hij was, kind van die Here, hij het niet geweet waar hij heen is op pad nie. Maar God het om uitgehaal en met hom een pad geloop. Weet je die woord van die Here sê, jy beplan jou weer, maar God rig jou voetstappen. God wil hê jy moet sy plan vind. God wil hê jy moet sy doel vir jou leven vind. En dit gebeur alleen wanneer ek ophou met die maars. Dit gebeur wanneer ek nie vastgevang word in allerhande menselijke dimensies wat my weerhou om Godse plan en doel vir my leven te vind nie. Die woord gedachte in die Engelse Bijbel gebruik hulle purpose. So Godse gedagtes vir my is geweldig. Die volle som daarvan is kostbaar. Die Engelse Bijbel sê Godse purpose, Godse plan met jou leven, Godse doel met jou leven is ondenkbaar groot. En ek en jy moet verstaan dat baie mense doen groot dinge as ons na hulle kyk in die geestelike lewe. Maar dan is daar ander mense wat dalk minder opsigtelike dinge doen, wat ander nie sien, maar is net so groot. Ek sê altyd vir mense, hoe weet jy, as jy moet iemand deel, of dit nie die volgende staatspresident van die land is nie? Hoe weet jy wat God in iemand anders se lewe deur jou wil doen? Ek kan getuig van mense se lewens wat verander het. Vir die eenvoudige rede, omdat ek met hulle pad geloop het. Omdat ek hulle onvoorwaardelik aanvaar het. Omdat ek nie oordeel in my hart gehad het vir waar hulle was nie. Hoe weet ek wat wil God met daai persoon doen? Hoe weet ek wat wil God met jou doen? Al wat ek weet is, God het 'n groter plan vir jou leven en hy wil jou by daai plan uitbring. En dis wat die Here vanmôre met ons wil deel. Die maars wat God se toekoms in jou leven beperk. Hy wil jy moet agslaan vanmôre daarop, die Engelse woord beskryf. Hier die woord van gedagtes as Godse doel. En David word bewus van die feit dat Godse besondere doel vir sy lewe baie meer is as wat hy kan uitdink. Want u het my niere gevorm. U het my in my moeder se skoot geweef. Die woord geweef beteken kunstig gemaak. Ek loof u, omdat ek wat? So pateties is. Ek loof u, Here, omdat ek so vol foute is. Ek loof u, Here, omdat ek so sukkel om met mense te praat. Ek loof u, Here, omdat ek soveel dinge in my lewe het wat verkeerd is. Ek loof u, Here, omdat ek lyk soos ek lyk. My ore is te groot. Ek loof u, Here, dat as ek in die spieël kyk, dan deins ek terug, want ek is bang om hierdie mens te sien wat voor my staan. Ek loof u, Here, want ek sukkel om te oorleef. Nee, dis nie wat David sê nie. David sê, ek loof u, omdat ek, sê bykie ek, jy sê wie ek, jy het nog nie hard genoeg vir jouself gesê, jy sê vir my en jy sê vir jouself, sê ek, ek loof u, omdat ek, hoe, so, is het op die bord, ek, wat staan daar, ek loof u, omdat ek so, vreeslik, rabbies is, gemors is, sukkel, lelik is,
Nee, ek loof U, omdat ek so wonderbaar gemaak is. Dus kyk baie keer na iemand, en denk jy, joe, hierdie ou kon daar een bietjie mooier gewees het. Ach, geloof my vry, ek kan nie. Die vrouwens kan daarom tot de maat terecht kry, want hulle kan so bietjie plak, en panel beat. Ek en die arme mans kan nie. Ons kan dalk ons hare bietjie laat groei, en die ore toemaak. Weet Christel se boetie, toe hy so'n klein seentjie was, sy ma vertel altyd, want hy daar voor die spiegel gestaan, en vat hy die ore van hom, en dan lyk die goed nou vir hom helemaal te groot, en dan vat hy in die aand selletype, en dan plak hy dit vast hier in sy kop, en dan gaan slaap, en dan hoop hy, morgen ochend gaan dit beter wees. En sy die selletype morgen afval, woeps! Hey, ga terug! Dan sy die aan die hand, woeps! Kyk in die spiegel, dan sy die selle Rudy. In die school is het erg. Daar is die groepstruk. Mensen wil hee, je moet wees wat hulle wil hee, je moet wees. Die jong mensen probeer verander om te word wat hulle sien iemand anders is. Weet jy, ek het een groot verrassing vir jou. Misschien gaan jy blij wees as ek het vir jou sê. Jy kan nie ek wees nie. Jy gehoor. Jy kan nie ek wees nie. Joe, ek is blij pastoor, ek sien jy nie. Want dan is ek voor die spiegel gestaan, dan is ek tenminste gaan diet het. Nee. Weet jy hoe blij is ek? Ek is nie jy nie. Want ek ken julle levens, baie van julle. Ek is blij, ek is ek. Ek is blij van waar af ek kom. Ek is blij van waar ek nou is. Ek weet nie hoekom die Here gewacht tot ek so oud is om my so baie werk te gee soos ek nou het nie. Dit het nogal, ek vra hom baie keer die vraag. Ek is blij om te weet, God het 'n plan met my. Ek is blij om my leven te kan sien dat God my al gebruik het, net omdat ek nie 'n maar gehad het nie. Omdat hy iets met my wou doen. Nee, ek loof u omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is u werke en my siel weet dit al te goed. Jou denke moet uitgesorteer wees. Besef vanmôre, jy is oulik. Besef vanmôre, jy is wie God wil hê. Ek praat nie in jou sonde toestand nie, ek praat van jou mens wees. God wou jou gehad het as 'n produk wat hy wil gebruik met sy plan. So dank die Here vanmôre vir wie jy is, dank hom ook vir waar jy is, dank hom ook dat hy met jou ontmoet en vra die Here, vat my vorentoe om op die plek te kom waar u my wil hê. Ek kan nie vir jou sê hoeveel keer het ek al hier agter in die kinderk en in die jeugsaal my knieën voor God gebuig en in trane tot God uitgeroep en gesê, Here, help my, ek wil as een ding wat ek nie wil doen nie, ek wil nie Godse plan vir my lewe mis nie. Daar gaan 'n stilte in die hemel wees en dan gaan mense vir 'n half uur lank huil. En ek is oortuig in my gees en my hart, en ek weet het lankal al, waaroor sal jy huil as jy in die hemel is? God gaan by jou verbyspeel sy plan, en hy gaan jou plan en sy plan langs mekaar sit, en as jy gaan sien wat God met jou wou gemaak het, gaan jy uitbars in trane, en dan sal die Here die trane van jou oë afvee. Want God het 'n plan, en ek en jy moet die plan vind. Die woord wonderbaar is 'n interessante woord. Dit beteken to be distinct. Dis onderskeibaar. Dit beteken it is marked out. Dit is gemerk. Jy het 'n tag, jy het 'n ticket. Dit beteken sy diepste wese, you are separated. Jy is afgesonder.
Dit beteken ook, you are set apart. So wat sê die Heere vir ons? Jy is onderskeibaar, jy is uitgesonder vir God, jy is afgesonder vir Godse doel, en hy het jou een kant gestel om dat doel te bereik. Hoor as hy vers 15, my gebeente was vir my nie verborgen toe ek in die geheim gemaakt is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde, vers 16, u oë het my ongevormde klomp gesien, in die boek is hulle allemaal opgeskrywe. Wat is opgeskrywe in Godse boek? Daar. Dat alles bepaal was, toe nog geen een van hierdie dae vir jou bestaan het nie. Julle, wat een krachtige woord. Voordat die dag, voordat jy asem begin haal het, was Godse plan vir jou leven klaar in plek. Hoor jy wat ek sê? Het God klaar geweet wat hy met jou gaan doen en wil doen? Maar onthou die skrif sê, die gees is onderworpe aan die profeet. Ons kan Godse plan verongeluk deur ongehoorsaamheid, of ek kan Godse plan vind deur gehoorsaam te wees. Hoor wat sê vers 17, dit volg nou op, en in die boek is hulle allemaal geskrywe, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kostbaar is dan vir my die gedagtes, o God, hoe geweldig is hulle volle som dan nie. Jy sien in hierdie psalm, het David terdee bewus geraak, dat God hom gemerk het. David word bewus, dat God hom afgesonder het. David word bewus, dat God hom uniek gemaak het, om in Godse vooraf bepaalde dae vir sy lewe, Godse doel te vind en dit te vervul. Is hy met my? Ek is oortuig dat God 'n groter plan het met elkeen van ons lewe om sy gedagtes ten opsigte van ons bestaan deur te voer. Ek wil vir jou sê vanmôre, jy moet dit glo. Here, maar ek sien dit nie. Pastoor, wat is daai doel? Ek het 'n getuienis gehoor van 'n tannie wat in die 80 jaar oud was en haar hele lewe deur God nie gedien het nie. En iemand wat daai jare EE3 gedoen het, ek weet nie, dit is Evangelie Expansie 3 was die ding se naam, mense het van deur tot deur geloop en jou 3 vrae gevra. En op daai 3 vrae het hulle met jou gepraat oor die evangelie, oor Christus se verlossing. En iemand het by haar deur geklop en met haar gepraat oor Christus en sy was oud in haar lewe. En in daardie tyd het sy Jesus aangeneem toe sy reeds in die 80 jaar oud was. En sy gaan kerk toe, na die gemeente toe wat al haar na nader genooi het. En sy sê vir hulle, hoorie so, wanneer het julle weer 'n EE3 kursus? En hulle gee vir haar die datum en die aand toe die kursus aangebied word, of die naweek toe die kursus aangebied word, toe is die tannie daar, 80 jaar oud of nie. Is iemand wat 80 is hier volgend? Is baie 60's en bykie jonger. En hulle sê, tannie, wat wil jy maak met jy 3? Sy sê, ek wil iemand na die Here toe lei. Tannie, maar jy staat 80, gaan rus. Nee, dit het my by God uitgebring. Sy sê, maar hoe gaan ek al die goed onthou? En die pastoor besluit om die hele boodskap, om die hele opleiding op types te sit. Julle ken nog die ou types, nee? Julle, ek weet, dit is dalk nou voor die jongens se tyd, daar was die ding, dat het die type genoem, jy het in so'n dingetjie gesit, oké. Okay. En dan kon jy nou hierdie type luister oor en oor, jy kan hom rewind, en jy kan hom fast forward, en jy kan hom forward, en jy kan hom pause. Oké, okay, het julle dit? Julle doen dit vandag ook, mis op die phone, maar dis net 'n ander technologie. En sy sit die bankie, dag
na dag daar naar huis en luister. En hierdie geleentheid breek nooit aan, waar hierdie tannie bekwaam genoeg is om die inlichting so te kan onthou, dat sy dit met iemand kan deel nie, en sy sterf die nacht. En die eerste persoon wat in haar woonstel inkom, nadat sy nie gereageer het op oproepen, is haar kleinseun. Hulle forceer die doop op, die deur oop, en hy stap in tot by die kamer waar ouma maar altyd gewees het geleed. En terwyl sy daar lê toe, lê sy met hierdie oorfone op haar kop, in die bandspeelertjie langs haar speel. En hy dog toe, van as sy ouma geluister het, in hierdie oomblikke toe sy gesterwe het, en hy sit die oorfone op sy kop. En hulle vra om die vraag, as Jesus jou vanaand moet kom haal, sal jy die ewige lewe beerwe, ja of nee? En daar jou man raak bewus, ek is verlore. Hy sak daar voor sy ouma se bed, op sy knie, en sy lei haar eerste siel na Jesus. En daai man het 'n prediker geword, wat die wêreld bedien het. Hoe weet jy? Sy het haar purpose gevind, en sy het dit vervul. God wil jou gebruik. En David sê, jy is wonderbaar gemaak, het jou dae vastbepaal, voordat daar nog een van hulle was. Die feit word bevestig in Jeremia 29 vers 11, wat sê, want ek weet, God sê, ek weet, wat gedagtes ek kan gaan die julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede, nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekomst te gee. So Godse gedagtes is hoopvol. Dis die ellende wat ek en jy sien, wat ons glo, en sê, maar dit is God, doen dit aan my, waarom sukkel ek so, waarom straf die Here my so, nee, Godse gedagtes vir jou is, hoopvolle gedagtes. Duisende mense mis hierdie feit, net omdat hulle nie besef dat God ons gemaak het tot sy verheerliking nie. Maar die oomblik wanneer ons Jesus aanneem en met God versoen word, positioneer God ons en ons positioneer onsself om Godse doel vir ons lewens te vind en te vervul. Jy kan dit nie doen sonder God nie. Niks behoort ons te beperk of ons te keer, behalwe ons eie onwilligheid, behalwe ons eie gebrokenheid, behalwe ons eie selfwaarde, behalwe ons eie klein gelowigheid nie. Niks behoort Godse plan vir jou lewe te keer nie, behalwe as jy onwillig is, behalwe as jy so stikken is, dat jy net jou stikken uit raak sien en nie verstaan, deur dit het God jou sterk gemaak om aan die ander kant uit te kom nie. Deur jou eie selfwaarde, ek kan nie, ek is niks werd nie, ander mense is beter as ek, is meer as ek. Deur jou eie klein geloof, ek kan nie, ek weet nie hoe nie, ek sal het nooit kan doen nie. Hierdie beperking is die enigste beperking wat daar is, kind van die Here, en dis die dinge wat mense terughou. Hulle is onwillig, hulle is so stikken, hulle is so sikkel so moet om uit te vind wie ek is, want hy kyk na sy achtergrond, waar vanaf kom ek? Hy kyk na sy persoonlikheid en dan dink ek is nie goed genoeg nie. Want hy kyk na ander mense.
Ek wil vir jou sê, God sê jou daar is wonderbaar. Sy planne vir jou is meer as genoeg. Is meer as wat jy ooit kan dink. Is meer as wat jy ooit kan besef. Godse plan met elkeen van ons leven is uniek. Die oomblik toe God jou geformeer het, het hy alles wat jy nodig het reeds in jou menswees vastgelê en jou lewensdae, hoor my wat ek nou vir jou sê, en jou lewensdae so beplan dat dit jou karakter en jou gees sal vorm. Op skool het hulle my 'n bynaam gegee, nie hulle nie, Steven. Maar die hele skool het my net op my bynaam geken. En ons het in die topkringe beweeg van die tyd in die klas, ek die mense wat daar was, hierdie ouwens was die, die enigste ding wat ek ooit kon doen is om met een groter sak as al die andere sakreesies te wen, verder kon ek nooit wen nie. Maar hierdie ouwens het eerste span rugby gespeel, hulle het eerste span cricket gespeel, hulle het met een paal oor een dwarslat gespring. Ek was nooit daar nie. En die dag toe hulle prefekte kies, toe loop ek in die gang en ek hoor, hoe dat een groep mense, hoe groep kinders by mekaar staan en sê, maar wie is hierdie ou? Wie is Henry Nel? Ons ken hom nie. Kom aan. En toe die uitslag kom, toe is arme Henry Nel ver onder, hy het dit nie eens gemaakt vir die pale nie. Maar toe ek 39 groot is, toe ek 33 jaar oud is, toe gee God my die grootste gemeente in die land. Toe ek 39 jaar oud is, toe maak God my die visiemoderator van die kerk. Toe ek 45 jaar oud is, toe maak hy die moderator van die kerk. Maar ek kon nie eens die prefect haal nie. Ek het nie gepresteer in wiskunde op school en vooral nie in Engels nie. Ek het wiskunde daarom oorgekom, maar Engels het ek amper gepluk. Pluk het vandag nog. Maar ek het geleer, dis nie wat die wereld van my sê nie. Dis wat God van my sê. Dis wat hy met my wil maak. As ek net die maars in my lewe weg kan kry. Die vraag is, hoekom is jy so dikwels, hoekom is die mens so dikwels Godse planne vir hulle lewe? Dit is die maars in hulle gemoed wat hulle aftrek. In Rigters 10 en 11 trek die kinders van Ammon in oorlog uit teen Israel. God laat hier die situasie toe, omdat Israel in afgode diens verval het. Hulle bekeer hulle en roep tot die Here vir een uitkomst in benauwdheid. En in vers 18 sien ons dat hulle nie een leier, en dit is my so interessant. In vers 18 sê die Bybel, hierdie Ammon staan teen hulle, maar Israel het nie een leier nie. Hoor wat sê, vers 18, toe die manskappe, die vorste van Gilead, die een vir die ander, toe sê die manskappe, die vorste van Gilead, die een vir die ander, wie is die man wat sal begin om te veg teen die kinders van Ammon? Hy sal hoog wees oor al die inwoners van Gilead. Ek gee jou een raai wat gebeur. Niemand staan op en niemand kom na vore nie. Hulle staan by die dal van Mispa, hulle is gemonster, want die ander ouens staan oorkant hulle. Maar hier is nie 'n persoon wat die guts het, om op te staan en te sê, ek gaan hierdie oorlog aanvat in die naam van die Here nie. Want hulle lewe was gekenmerk deur Baal en afgodery, alhoewel hulle bekeer het, hulle het nie geloof gehad dat God met hulle sou wees nie. Dis duidelik, hier's 'n belofte of 'n behoefte in Gilead, as gevolg van die maars wat God se man in daardie oomblik geëlimineer het. Daar was 'n man, maar hulle maars
het hom geëlimineer. God het iemand uitgesonder in daardie vir daardie tyd. God het iemand uniek geskep vir daardie oomblik. God het iemand gemerk vir daardie tyd. Hoofstuk 11 sê, en Jefta die Giljadiet was een dapper held. So kan jy sien, hier die man het die kwaliteite gehad, hier die man het die potentiaal gehad, hier die man het die vermoë gehad, maar die maars van die owerstes en die maars van sy broers het hom geëlimineer. Jefta die Giljadiet was een dapper held. Wat sy ding was hy? Ek hoor nie. Wat het jy nodig in 'n oorlog? Een dapper held. Jefta was voorbereid. Jefta het die waagmoed gehad. Jefta het die regte karakter gehad. Jefta het 'n verhouding met God gehad. Maar daar was een maar wat hom verhinder het om Godse doel voor sy leven te vervul. En Jefta die Giljadiet was een dapper held, maar hy was die seun van 'n hoer. En Giljad was die vader van Jefta. Jefta se geboorte, sy lewe en bestaan, sy herkoms, is streng gesproke buite sy beheer. Kan hy help wat hy daar is? Nee. Kan hy help wie hy is? Kan hy help van waar af hy kom? Nee. Is het sy skuld dat sy pa by 'n prostituut ingegaan het? Nee. Maar wat doen die wêreld? Hulle elimineer hom. Hoekom? Want maar hy is nie wat hulle wil hê hy moet wees nie. Hy is nie wat hulle wil hê hy moet dink. Hy is nie. Sy broers maak hom 'n produk van sy agtergrond. Hulle sit 'n etiket om sy nek, wat hy as mens geen beheer oor gehad het nie. Die Bybel sê, hy het die nodige karakter gehad. Hy was dapper en hy was 'n held, maar sy broers en die gemeenskap sit 'n bord om sy nek wat sê, maar hy was die seun van 'n prostituut. In God se plan was hy hulle leier. In God se oë was hy goed genoeg. In God se oë het hy die nodige kwaliteite en kwalifikasie gehad om te gaan doen wat hulle nou nodig het. Maar die maar van ander mense het hom van sy bestemming gedistansieer. Hoeveel van ons sit nie met hierdie onvervulde lewe of 'n onvervulde droom of onvervulde bestemmings, omdat die woorde, die opinies en die gedagtes, die jaloesie en die bitterheid en die naaiwer van ander mense ons beperk om God se drome, God se gedagtes, God se beplanning vir ons lewens in besit te neem. In vers 16 en 17 sien ons dat God moeg geword het vir Israëlse afgode diens en hy besluit om die kinders van Ammon teen hulle te laat optrek. Hoor wat sê vers 16b, en hy, God, het ongeduldig geword oor die moeite van Israël. Vers 17, en die kinders van Ammon is byeen geroep en het laar opgeslaan in Giljad, maar die kinders van Israël het by mekaar gekom en laar opgeslaan in Mispa. Eerst toe Israël in benauwdheid kom, wend hulle tot God, en God aanvaar hulle bekering, en toe sit God sy plan in plek met Jefta. Vers 5 sê, en toe die kinders van Ammon oorlog voer teen Israël, het die oudstes van Giljad Jefta gaan haal uit die land van Nob, waarin sy broers hom weggedryf het. Vers 7, het julle my nie gehaat en my uit my vader se huis weggejaag nie? Waarom kom julle dan nou na my toe, nou dat julle in benauwdheid sit? Dan sien ons in vers 9 tot 11, dat hy aan hulle ultimatum stel. Hy sê vir hulle, ek sal kom, ek sal julle leier, ek sal die oorlog vir julle aanvoer. Maar dit waarvan julle my beroof het, wat ek lank al moes gewees het, julle stel my aan as hoof oor hierdie hele stam. God het van die begin af geweet, Jefta is die man
vir 'n tyd soos daardie. Maar die mars van die volk en die veroordeling in hulle harte weeg swaarder as die goddelike kwaliteite wat God in sy lewe gesit het. Weet jy dat swaar kry vorm jou? Kom aan. Ek vra, weet jy dat swaar kry vorm jou? Mense met die diepste karakter is gelowige mense, nie nie-gelowige mense nie. Is gelowige mense wat Jesus gevind het, wat daar die stryd in hulle lewe oorwin het. Wat daar die stryd wat in hulle lewe was gebruik het om hulle te positioneer vir wat God in hulle lewe wil doen. Nie een van ons hou van stryd nie. Kom aan, wees eerlik. Wie van jy wil graag 'n pap wiel hê? Nie, nie een van ons nie. Maar partykeer gebeur daar die pap wiele op jou lewe in 'n tyd wat jy dit regtig nie nodig het nie. Want God wil jou geduld leer. God wil hê jou karakter moet vorm in een of ander iets en ek praat nou van die pap wiele van die lewe. Moenie bekommerd wees oor jou BMW wat daar buite staan nie. Hy het mos 'n run flat. So jy kan ten minste môre tot by die garage ry. Ek kan nie. Ander sal my wiel kom omruil. Kind van die Here, staan vanmôre. God wil iets vir ons sê. Hou op met al hierdie maars in jou lewe. Hoorie, maar ek sien jou so min by die kerk, ja, maar. O, ek sien jy het jou tiende opgehou gee, ja, maar. Ek hoor jy gaan nie meer in jou bediening aangaan nie, ja, maar. Kom aan, wie van julle ken daai een? Ek gaan my vrou, ek hoor jy gaan jou vrou, ek hoor jy gaan jou man los. Ja, maar. Ek hoor jy het nou 'n ander girlfriend. Want jou vrou sy ore het blykbaar nou te groot geraak of iets anders. Ja, maar. God sê vanmôre, kry die maars uit jou lewe. Ek is moeg. Ek kan nie opstaan op 'n Sondag nie. Weet jy, ek was nogal vanmôre moeg toe my wekker afgaan toe almal nog geslaap het. Kom aan. En toe ek daar lê, toe probeer ek vir myself sê, ja maar, toe onthou ek, hoorie, so hierdie ja maar gaan nie vanmôre werk nie. Ek moet opstaan. Die woorde en idees van mense ten opsigte van ons lewens is sekondêr. Moenie toelaat dat ander mense God se planne vir jou lewe verongeluk nie. Moet jy ook nie self vergelyk met ander mense nie, want jy is nie hulle nie. Maar daar is ook ander maars met dieselfde negatiewe effek as die maars van ander mense. In Eksodus 3 vers 10 roep God vir Moses om Israel uit Egipte te gaan verlos. Maar let op vers 11. Waarmee begin vers 11? Ek hoor nie. Ek hoor nie. Moses! Ek het jou uitgesonder. Ek het jou geroep. Ek het jou voorberei. Ek het jou gesalf. Gaan haal my volk in Egipte. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek? Hoe kan ek? Ek is 'n uitgeworpene. Ek het die kindermoord oorleef. Ek het in Farao se huis groot geword. Farao is op soek na my lewe. Die Egiptenaars haat my, Here. Wie is ek? Moses, ek sê vir jou, dis my plan vir jou lewe. Dis wat ek wil hê jy moet doen. Ek het jou gemaak. Ek het jou voorberei om my volk uit die hand van Farao toe gaan red. Gaan na Farao. Watter groot gedagte is dit nie vir 'n man wat skape in die woestyn oppas nie?
Wat een groot plan is dit niet om voor die koning van die wereld in daar die stadium te gaan staan en vir hom te sê, so sê die skepper van die hemel en die aarde nie. Kan jy sien, Godse planne is meer as wat ons kan dink. 40 jaar loop hy in die woestijn achter sy skoonpa sy skape aan. As het nog sy eie was, door uit. Maar jou skoonpa sy skape. Kom aan. En hier kom die Heer en hy sê, hoor jy, so vergeet jou skoonpa sy skape. Ek is jou vader. En ek het jou bestem. En ek wil jou roep. En ek gaan jou stuur. Ach, Heere maar. Wie is ek? Hy kyk vas teen sy eie beperkinge. Hy vrees, want Farao wil hom doodmaak. Hy sukkel om te praat. Hy twyfel in homself oor sy vermoë. Hy sit met 'n stuk ongeloof in sy hart. Vers 12 sê God vir hom, as jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg, hier waar ek jou nou ontmoet, hier waar die bos brand, hier waar jy met my praat, aangesig tot aangesig, hier waar jy my heerlikheid sien, sal jy op hierdie plek God dien. Let op Moses se tweede woorde, vers 13, hierop het Moses tot God gespreek, maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na hulle gestuur, hoe is sy naam? Wat moet ek hulle dan antwoord, Here? En God sê vir hom, ek is wat ek is. Ek is die Almagtige. Ek is die Verlosser. Die lied wat julle gesing het. Ek is jou helper. Ek is jou geneesheer. Ek is jou voorganger. Ek is jou leidsman. Ek is die lig op jou pad. Moses, ek is overal. Moenie vrees nie. Moses, ek is by magte om jou te help. Om my wil in jou lewe uit te voer en dit te volbring. En weet jy wat, Moses, ek het jou daarvoor gemaak. Maar Moses sê, Here, ek is nie so seker nie. Maar, let op, Jona. God sê, gaan preek vir Ninive. Wat sê Jona? Maar, Here, ek wil nie. Want ek weet, jy is 'n genadige God. En as ek vir daai klomp jakkalse, as ek vir daai klomp onbekeerde mense, die genade van God gaan predik, gaan hulle bekeer en dan gaan hulle red. En ek wil nie, jy moet hulle red nie, ek wil vuur uit die hemel sien kom, jy moet hulle straf. So ek wil nie. Kom man. Gaan na Ninive, maar Here, nee, Tarsus is bietjie beter, want daar is ek daar in weg van jou. Weet jy, jy kan nie wegkom van God af nie. Hy is op hy boot en alles is chaos. En hy weet is hy. En wat doen hulle? Gooi hom oor te bedaar die storm. Maar wat doen die Here? Hy is selfs bereid om 'n groot vis, nie 'n walvis nie, nie soos wat baie van die opleiding, ek het woensdag aan vir die ouwens gesê, in die een opleiding het hulle die appelboom wat die kinders vat, en hulle praat allemaal van die appel is die son. Mense, asseblief, sê die woord soos het staan, hy sê die vrug. Nie appel, ek hoor het oor die radio ook, hulle verkondig dees dan net die appel. Die vrug. Bly by die woord. Let op Gideon. God sê, verlos my volk uit die hand van die Midianiete. Wat sê Gideon vir hom? Ag Here, ek is die geringste van hierdie volk. Maar Here, ek kan nie, want my stam is die kleinste van allemaal. Daar kom 'n ryk man by Jesus, en Jesus sê vir hom, die Bybel sê, en Jesus het hom innig lief gekry. En hy noem al sy kwaliteite, en hy noem hierdie ding, die Here sê, as nog een ding wat tussen jou en my staan, en dis jou rykdom, gaan verkoop al die goed, dan volg jy my, gee dit vir die armes. Wat doen die ryk man? Maar Jesus, dit wat jy nou van my verwag, hy prys is te groot. En hy draai om en hy loop.
En hy gaan weg. Ga lê 'n man by Bethesda. Jesus sê vir hom, wil jy gesond word? Hy sê, Here, ek wil, maar ek het niemand wat my in die water kan sit nie. Wil jy vanmôre gesond word? Wil jy vanmôre God se plan vir jou lewe vind? Wil jy vanmôre wees waar God wil hê jy moet wees? Weet jy, Jefta eindig in sy lewe baie nader aan God, baie verder gevorder as wat hy was voordat hy die maar uit sy lewe uitgekry het. Ek wil afsluit vanmôre. Hoeveel maars is daar in ons bestaan? Die woord maar is 'n teenstrydigheid. Dis 'n ander opsie. God sê doen dit. Die maar sê Here, daai is vir my beter. Ek sal eerder dit doen. Dis teenstrydig en ek het gaan kyk na wat sê. Vat sommer jou AI, jou artificial intelligence, gaan kykie na daai ding. Sit jy net die woordjie, wat beteken die woord maar? Dan gaan jy sien, dit is teen. Dit is 'n ander opsie. God wil vanmôre vir jou sê, die beste opsie is sy plan vir jou lewe. En die enigste manier hoe jy dit kan uitvind, is wat Jefta gedoen het. Toe hulle hom kom roep, en hulle die woorde uiter, sê die Bybel, en hy het na God toe gegaan, en hulle woorde vir die Here gegee. En hy is nie arrogant in sy benadering nie, en hy sê vir hulle, as God hierdie ammoniete in my hand uitlewer, dan sal ek hierdie volk lei. Maak die saak wie my mama is nie. Maak die saak wie my papa is nie. Maak nie saak wat se sonde hulle gedoen het nie. Maak nie saak van waar af hulle kom nie. U het my 'n dapper held gemaak. Ek het waagmoed. En ek is 'n krygsman. En dis wat die volk nou nodig het. Is daar vanmôre iemand in hierdie kerk wat sê, ek wil nie meer verskonings maak nie. Ek wil God dien. Ek vra as daar iemand in hierdie kerk wil nie op jou voete staan as dit vanmôre jy is nie. Ek wil nie meer verskonings maak nie. Ek wil God dien. Almal van ons sit met hierdie menslike element. Dit is nie altyd gemaklik om te doen wat jy weet jy moet doen nie. Dan is maar uitkoms. Maar dit het 'n negatiewe effek. Jy mis God se plan vir jou lewe. Jy ry by die man op die hoek van die straat verby. En jy voel die gees van die Here sê vir jou, help hierdie persoon. Ja, maar Here, ek moet nog my water en ligte betaal. Ek het nie self geld nie. Dis ongeloof, klein geloof. Want God is jou bron. Jy ry in jou kar en die Here sê, hoor hierso, daar loop 'n persoon, haar die persoon is siek, gaan bid vir hom. Ja, maar Here, ek is daar nou op die pad, ek kan nie nou stop nie. Vier keer in my lewe het ek nie op 'n plek gewees. Ek sit in 'n restaurant, ek en pastoor Karel Berend.
En ek sien 'n man en 'n vrou, 'n man en sy, ek kan sien dis sy ma, maar 'n man hier in die laat 30's. Hulle bring die bord kos. Toe daar gaan sit, toe sê die Here, staan op en gaan sê vir hierdie ou, die Here gaan jou deerdra in hierdie probleem. Ja, Here, maar ek eet daarom nou, my spek en eiers gaan koud word. Hierdie tous gaan kliphard en taai word. Here, maar hier is daarom nou 'n klomp ouens in hierdie restaurant, ek nou hier opstaan. Here, maar ek ken daarom nou nie hierdie ou nie. Hoe gaan ek nou vir hom sê, hoor die Here sê? En ek sit en ek sit in die maars oorheers my. En toe ek my weer kon kry, toe staan hy op. En hy en sy ma gaan by die stap om uit te gaan by die deur. En ek besef ek gaan hierdie oomblik mis. As ek nie nou reageer nie. En ek sê vir Karel, Karel verskoon my. En hulle het so omgeloop en ek het 'n kort pad hier na die kassiere toe en ek vat die pad en ek loop vinnig. En ek gaan staan aan die buitekant van die deur en toe hulle klaar betaal het, hy en sy ma, toe kom hy uit, toe sê ek, jongman, ek wil vanmôre vir jou sê, God het gesê terwyl jy sit, maar ek was ongehoorsaam. Maar voordat jy hier loop, moet ek vir jou sê, God het gesê, gaan jou deur hierdie krisis dra waarin jy nou is. Die volgende oomblik toe loop die trane. Hy sê vir my oom, hoe het jy geweet? Ek sê, ek weet niks. Al wat ek weet is, dis wat God gesê het, ek vir jou moet sê. Skep moed, want die Here het jou gebed gehoor. As ek nie opgestaan het nie, het ek om daarna ooit weer gesien? Nee. Wat was die effek daarvan? Ek weet nie. Dit is nie vir my om te besluit nie. God se gedagtes in daardie môre vir my lewe was, gaan sê vir daai jong man, die Here ken jou. Hy ken jou. As jy vanmôre ontslaaf wil raak van hierdie maars, vra eers vir die Here, Here, wat wil jy moet ek doen? As die Here dan vir jou sê, hoor jy, dit is uit jouself, moet dit nie doen nie. Doen dit nie. As die gees van die Here jou dryf hier binne, just do it. En jy sal die seën van die Here ervaar. Daai hele dag loop ek as ek op die wolke loop. Hoekom? Want ek het God gehoor en ek het gedoen wat die Here vir my gesê het. Ek was gehoorsaam. Steek jou hande uit, Vader. Die maars van Jefta se familie en die oudstes van die volk het hom geëlimineer om God se plan en doel vir sy lewens te vind. Maar daar kom 'n dag wat u daardie volk, Here, letterlik die engel sê overrule. En u het moeg geword vir hulle sonde en dan bekeer hulle en dan sondig hulle en dan bekeer hulle hulle. En elke keer wanneer hulle in benoudheid kom, dan raak hulle ontslaaf van die afgode. Maar as die benoudheid weg is, is hulle terug by die afgode. En die Bybel sê, en die Here het moeg geword vir Israel se afvalligheid. En die Here het Amon versamel om teen Israel op te trek. En hoe ook sodoende vir hulle te wys die sonde wat julle begaan het teen julle broer, sal ek die weg uitruim. Want ek het hom gekies en hom gemaak om julle owerste te wees. En Here, so kom hulle tot die bewustheid dat God se planne vir 'n mens se lewe is hoër as hulle eie gedagtes. En hulle laat haal vir Jefta, want hy was dapper en voorberei vir hierdie werk. Maar Jefta bring dit voor die Here. Hy lê dit aan die voete van God en hy vra die Here se hulp. En hy maak staat op die krag van God se Heilige Gees. Here, dankie dat ons vanmôre bewus word van al hierdie maars.
En Here, party van hierdie maars is sulke stupid verskonings dat ek amper nie kan dink ons het eers noem nie. Maar U het moeg geword vir al ons maars. En ek wil bid, Here, help ons dat ons nie gekonfronteer sal word eers deur 'n vyand voordat ons sal luister nie. Maar Here, dat ons sal oorgee en sê, Here, help my om U plan te vind en U wil deur te voer vir my lewe. In Jesus se naam. Amen.